Reg, kom ons spring dadelik in. Welkom by vandag se ontleding, waar ons inkyk op iets wat letterlik die verskil tussen oorlewing en ondergang kan wees, die volledige amptelike NAF-CFPA handleiding. Kyk, dis nie maar net nog 'n vervelende boekie vol teorie nie. As ons deur hierdie hele handleiding werk, gaan jy sien dis jou absolute skuld. En ek praat nie net van oorlewing teen 'n weggelbrand op die plaas nie, maar wel jou wetlike en finansiële oorlewing reg deur die jaar. So, kom ons kyk hoe hierdie dinge in mekaar steek. Hier is hoe ons padkaart vir vandag lyk. Eerstens, die redelike persoonverdediging. Nommer 2, FPA reëls en standaarde. 3, ons kyk bietjie na veldbrandgedrag. 4, hoe ons veilig rapporteer en laastens nommer 5, daardie voltydse jaarlikse brandstrategie. Afdeling 1, die redelike persoonverdediging. So, die redelike persoon. Dis basies die hartklop van hoe die wet jou sien. Ons almal ken mos daardie ou goue reël van die regstelsel of hoe? Jy is onskuldig totdat jy skuldig bevind word. Maar, en dis 'n massiewe maar, onder artikel 34 van die Nasionale Veld- en Bosbrandewet draai dinge heeltemal om. As 'n vuur op jou grond begin of as dit van jou grond af oorsteek na die buurman toe, is die harde werklikheid dat jy by versteek vermoed word nalatig te wees. Ja, jy's basies skuldig in die oë van die wet, totdat jy self jou eie onskuld kan bewys. Daardie bewyslas rus reg op jou skouers. Nou, hoe op aarde oorkom mens daardie genadeloose bewyslas? Wel, dis presies waar artikel 34 jou skuld raak. Jy kan nie net in die hof staan en sê, kyk, ek het regtig my bes probeer nie. Die regter gaan nie daarvoor val nie. Jy moet harde feite hê. Jy moet kan bewys dat jy 'n aktiewe lid is van 'n FPA soos die NAF-CFPA, dat jou voorbrande wettelik korrek in plek was en dat jy die regte toerusting gehad het. Sonder daai feite is jou deure toe. Dit bring ons by 'n tipe weegskaal van aanspreeklikheid. Aan die een kant pak jy jou voorbereiding, dinge soos voorbrande, waterpompe en goeie opleiding vir jou span. Daardie dinge is letterlik die gewiggies wat jou beskerm. Aan die ander kant is jou wetlike beskerming. As jy nie daai voorbereiding gedoen het nie, ek bedoel as jy geen pompe het nie en niemand is opgelei nie, dan het jy heeltemal gedryp in daardie redelike persoontoets. Die wet gaan jou hoegenaamd nie beskerm nie. Reg. Afdeling 2. FPA reëls en standaarde. As ons nou kyk na wat jy wetlik moet doen om daardie beskerming te kry, is daar een magiese nommer om vandag te onthou. 20. Dis jou eerste rooi lig. Wanneer die kook buite styg en daardie temperatuur gaan bo 20 grade Celsius, is daardie droë gras buite basies slaggereed om te brand. Maar temperatuur op sy eie is nie die begin. Kom ons voeg die tweede faktor by die mengsel. Nog 'n 20. Windsnelhede wat bo 20 km/h waai. Wind is letterlik die engine van 'n wegholbrand. Dit druk nie net die vlamme vorentoe nie, maar by 20 km/h in ons grasvelde, glo my, beweeg daardie vuur so vinnig dat geen mens eers kan probeer weghardloop daarvoor nie. En dan lewer ons die laaste onsigbare slag, die laaste 20. Dis van die relatiewe humiditeit tot onder 20% val. Nou, jy kan dit dalk nie met die blote oog sien nie, maar dit is absoluut dodelik. Dit suig letterlik daardie laaste bietjie lewe en vog uit die gras uit. Binne oomblikke verander jou plaas in 'n kruitvat. So, wat beteken dit alles as ons dit bymekaar sit? Dis die 20-20-20 reël vir hoë brandrisiko. As al drie hierdie dinge gelyktydig gebeur, temperatuur bo 20, wind bo 20, humiditeit onder 20, sê die hele handleiding baie duidelik. Stop. Enige beplande brande, selfs jou eie wetlike voorbrande, is onmiddellik onwettig. Die sekonde wat jy in hierdie uiterste toestande 'n vuurhoutjie trek, verbeur jy onmiddellik daardie hele redelike persoonverdediging waaroor ons net nou gepraat het. Om veilig en aan die regte kant van die wet te bly, beteken ook dat jou infrastruktuur streng op standaard moet wees. Neem byvoorbeeld die 10 meter reël. Langs enige noord-suid sekondêre of primêre paaie moet jy 'n 10 meter wye skoon voorbrandstrook hê. En luister, hierdie is nie maar net oulike voorstelle wat die vereniging uitgedink het nie. Dis die harde, wetlike minimums waaraan jy in 'n hof getoets gaan word as dinge eendag skeefloop. Afdeling 3. Kom ons verstaan veldbrandgedrag. Veral hier by ons in die Vrystaatse hoërliggende grasvelde kan 'n brand in 'n kwessie van sekondes van 'n stadige gekruip verander in 'n absolute monster. Die wetenskap agter dit noem ons die brandomgewingsdriehoek. Hoe 'n vuur versprei word gedikteer deur slegs 3 goed. Weer, topografie, met ander woorde jou hellings op die plaas,
En die brandstof, wat natuurlik daai droë gras is. Die wind stoot dit, 'n opdraande dat dit drasties versnel en die digte gras voed dit. Om die vuur te beheer, moet jy hierdie 3 dinge soos 'n boek kan lees. Nou, ons beste stukkie gereedskap om ten minste die weer te lees, is natuurlik die brandgevaarindeks of die FDI. Dis 'n nommer wat daardie spesifieke weerfaktore bymekaar sit en vir jou presies sê hoe gevaarlik die dag gaan wees. Dit is letterlik jou amptelike wetlike riglyn. Om vandag te besluit of jy 'n voorbrand mag begin of nie, hang 100% af van waar daardie spesifieke nommertjie trek. Wat ons dan natuurlik bring by iets wat absoluut krities is, die 14-uur reël. Soos die dag verloop, sê nou maar tussen 10 uur die oggend en 2 uur die middag, bereik die hitte en toestande hul uiterstes. Die reël is vreeslik eenvoudig. As daai FDI-nommer om presies 2 uur die middag hoër as 55 uitslaan, wel, dan is daardie vuur se gedrag hoogs gevaarlik en net te onvoorspelbaar om enige kanse mee te vat. Dis in hierdie oomblikke waar groot operasionele besluite op die plaas gemaak moet word. Afdeling 4. Veiligheid tydens rapportering en reaksie. Okay, so wanneer daar wel 'n vuur op die horison is, wat is die mees redelike ding om te doen? Jy maak die alarm. En die inksnopstelsel op WhatsApp maak dit vir ons belaglik maklik met 3 vinnige stappe. Stap 1, drop net dadelik daai location pin vir die korrekte GPS-koördinate. Stap 2, stuur 'n vinnige voice note om te sê wat presies aangaan. En stap 3, gee 'n size-up-verslag. Basies wat brand, hoe vinnig beweeg dit, wat is in gevaar. Hierdie 3 trekkies neem 'n paar sekondes, maar dit is letterlik die reddingsboei wat almal in jou omgewing aan die gang kry. Maar hoorie, as ons nou by daai brand aankom, dan stop alles by veiligheid. Hier gebruik ons die LACS akroniem. Jy moet dit in jou agterkop hê. Enige veilige brandoperasie benodig L, lookouts, mense wat die gevaar van bo af dophou, A, awareness, sodat ons weet waar almal op die lyn is, C, kommunikasie, met goeie en betroubare radiokontak, E, escape routes, want jy moet weet presies hoe jy daar gaan uitkom as die wind draai. En natuurlik S, safety zones, die area waarna jy jou span dadelik kan onttrek as dinge onbeheerbaar raak. LACS is heeltemal ononderhandelbaar as jy besig is met 'n vuur. Die handleiding draai regtig nie doekies om hieroor nie. Die presiese aanhaling is, moet nooit 'n brandgebied binnegaan sonder LACS nie. Dit is 'n koue, harde realiteit. Die mense daarop daardie brandlyn, julle veiligheid is sonder enige uitsondering die heel hoogste prioriteit. Bo die plaas se eiendom, bo die veiding en beslis bo die stoppe van die vuur self. Jou mense kom altyd eerste. Punt. Afdeling 5, die jaarlikse brandstrategie. En dis presies wat dit is, 'n strategie vir die volle jaar. Ons is mos al almal bietjie skuldig daaraan om eers aan brandbestuur te dink wanneer daai Augustus maand winde begin waai en almal om ons paniekerig raak nie waar nie. Maar as jy hierdie NFSPA handleiding vat as jou padkaart, besef jy baie vinnig, dit is in werklikheid 'n 365 dae toewyding. Die vereniging het die hele jaar ongelooflik slim opgedeel in seisoene wat jou as grondeienaar reg deur die jaar wetlik aan die regte kant hou en verseker dat jy nooit onkant betrap word nie. Kom ons hardloop blitsvinnig deur hierdie siklus sodat jy kan sien hoe dit werk. In Februarie sit ons in die voorbereidingsseisoen. Dit is die tyd vir beplanning en die trek van jou risikokaarte. Teen Mei slaan ons oor na die voorbrandseisoen toe. Daar kom die trekkers uit en die grense en paaie word hard skoongemaak. In Augustus tref ons natuurlik die amptelike brandseisoen. Hier mag daar hoegenaamd geen beplande brande meer wees nie. Ons is slegs op hoë bystand. En dan teen November is dit die naseisoen. Dis waar ons die skade analiseer, verslag doen en solank stadig begin regmaak vir volgende jaar se siklus. Wat ons eintlik aan die einde van die dag by hierdie nogal uitdagende vraag laat. As ons in ag neem alles wat ons vandag uit hierdie handleiding geleer het, in die oë van die streng wetgewing en in die aangesig van daardie brand, is jy regtig waarlik 'n redelike persoon? Moet asseblief nie na brandbestuur kyk as net nog 'n lastige takkie om af te tik nie. Dit is, sonder twyfel, jou mees kragtige oorlewingsstrategie vir jou en jou plaas. Ken jou reëls, verstaan die weer, bly by die FPA se standaarde en bovenal, bly veilig ter buite. Baie dankie dat julle vandag se verduidelikings saam met my gevolg het. Ons gesels beslis gou weer.